Hallo julle, ek hoop dit gaan geseënd met elke een van julle. Vandag wil ek eintlik net ietsie vinnig met julle deel. Ek het my program Wees Gesellig met Heldien en ek het iemand wat ek ken gevra om saam met my te kom en 'n program te maak vir die radio JCR MTS Radio. En ek kry toe vandag 'n geskenk. Ek het hierdie geskenk gekry. Success and Happiness, No Matter What Life Throws at You, van Rob Immelman. Ek gaan dit lees en dan gaan ek 'n onderhoud met hom voer in Engels. Want hierdie boekie is pragtig. Ek het net so vinnig gekyk en dit gaan nie lank vat om dit te lees nie. Maar hierby het ek die pragtigste boodskap gekry. Dit sê: "Dear Aldine, I sincerely hope and trust that there is something in these pages that resonates with your amazing, positive and always cheerful manner. Fond regards, Rob." Gedateer die 7de van die 7de 2026, nee, 2026. En dan is hierdie boek dedicated to all who have helped me along my journey to happiness. En dan is die name hierso gelys. Watter impak het ons op ander mense in ons lewens? Het hulle die impak, het ons die impak op hulle lewe of het hulle impak op ons lewe? Om maak nie saak wat ons kant toe kom nie, gaan ons dit kan hanteer en is die mense daarso saam met ons om dit saam met ons te hanteer en ons hande vas te hou en die pad saam met ons te stap. Is hulle daar vir jou? Is jy daar vir hulle? Wees jy daar vir hulle en hulle sal daar wees vir jou. Lekker dag.